Wat 'n voorreg om op hierdie pragtige dag saam met jou 'n paar minute te deel uit die wonderlike woord van die Here oor die tema waaroor ons laas Sondag begin gesels het, naamlik hoe leef ek en jy as gelowiges in 'n post-Christendom omgewing. En mag die Here se naam ook nou deur hierdie geleentheid groot gemaak word. Kom ons bid saam. Liefdevolle Hemelse Vader, verlede week het U vir ons baie duidelik daarop gewys dat ons as gelowiges eintlik vreemdelinge in hierdie wêreld is. Dat ons dikwels teenstand gaan ervaar wanneer ons getuig oor die wonderlike evangelie van Jesus Christus. Leer vandag vir ons wat dit beteken om in die praktyk reg en stylvol te leef as getroue verteenwoordigers van U naam, in Jesus se naam. Amen. Ek wil vinnig 'n hersiening doen oor verlede week. Ek het vir julle gesê, 'n post-Christendom omgewing waarin ek en jy ons getuienis moet uitleef, beteken dat Jesus Christus nie noodwendig meer in die sentrum van die samelewing staan nie, maar dat hy sy kerk en ons as gelowiges vanaf die sentrum uitgeskuif word na die buitenste rand van die samelewing. Ek dink in 'n verhaal wat Stuart Murray in sy boek Post-Christendom vertel. Dit vertel van 'n Britse gesin wat langs 'n gesin gewoon het wat nooit die binnekant van 'n kerk gesien het nie. En een aand het hulle 'n kersspel bygewoon en die seentjie van hulle bure genooi om saam met hulle te gaan. Toe hulle terugry vanaf die kersspel het hulle vir hom gevra, hoe was die aand? En hy het gesê, baie mooi, maar daar's iets wat hy nie verstaan nie. Hy kan nie verstaan dat die hoofkarakter in die kersspel 'n naam gekry het wat alle mense rondom hom as 'n vloekwoord gebruik nie. En dit beskryf vir ons iets van die postmoderne wêreld, die post-Christelike omgewing waarin ek en jy elke dag ons getuienis moet leef. En daarom bring dit my by die baie belangrike vraag, hoe wil die Here hê moet ek en jy prakties as sy verteenwoordigers reg leef en stylvol leef voor sy aangesig? En dit is juis oor hierdie belangrike punt dat 1 Petrus vir my een van die kragtigste dokumente van die Nuwe Testament is, wat vir ons met hierdie vraag wil help. En word daar 2 kragtige beelde gebruik in die Nuwe Testament wat ek nou vandag met jou wil deel. Die eerste beeld vind ons dan ook in Johannes 13 vanaf vers 1, waar Jesus net voor Paasfees, die donderdag, sy disippels se voete was, wanneer hy saam met hulle aan tafel is. Terwyl Jesus klaar geweet het, Judas Iskariot gaan hom vanaand nog verraai, en Petrus gaan hom verloon wanneer hy gevange geneem word. En dan staan daar in vers 4, toe het hy van die tafel af opgestaan, sy boekleed uitgetrek en 'n handdoek gevat en hom vasgemaak. Daarna het hy water in 'n waskottel gegooi en begin om sy disippels se voete te was en dan af te droog met die handdoek wat hy om hom gehad het. Toe hy by Simon Petrus kom, vra die vir hom, Here, gaan U my voete was? En dan weet ons hoe die res van die gesprek loop, dat Petrus vir hom sê, onder geen omstandighede gaan U wat my leermeester is, my voete was nie. Ek gaan nie toelaat dat U so verneder word nie. En dan antwoord Jesus hom, wat ek nou gaan doen, gaan jy nie nou verstaan nie, maar later. En dan sien ons, Jesus het geweet wie hom sou verraai het. En dat hy ook Judas se voete was, toe hy hulle voete klaar gewas het en sy boekleed aangetrek het en weer aangesit het, sê hy vir hulle, verstaan julle nou wat ek vir julle gedoen het? En dan sê vers 14,
as ek wat julle Here en julle leermeester is, dan julle voete gewas het, behoort julle ook mekaar se voete te was. Ek het vir julle 'n voorbeeld gestel, en soos ek vir julle gedoen het, moet julle ook doen. Dit verseker ek julle. Julle weet dit nou. Gelukkig is julle as julle dit ook doen. So hoe gaan ek en jy reg en stylvol in 'n post-Christendom omgewing as gelowiges leef? Deur op die voorbeeld van die Here Jesus Christus te fokus. Ek kan verstaan hoekom Petrus geskok was toe Jesus sy voete wou was, want Jesus, wat hy hier doen, is 'n skokkende ding. Voetwassing was in sy tyd die mees vernederende ding, die mees vernederende werk wat jy op aarde kan doen. En die Joodse slawe, se eienaars, het hulle verbied om voete te was, want geen slaaf mag so verneder word, dat hy moet buig, op sy knieë voor iemand staan, en sy voete moet was nie. En ons het hierdie voetwassing episode van Jesus begin romantiseer en sag gemaak, soos wat ons ook met sy kruis gemaak het. Want ek sê altyd, dit is nie heuning wat van die kruis van Jesus afgedrup het nie, maar sy bloed, waarmee hy my en jou nie met verganklike middele so silwer en goud losgekoop het nie, maar deur sy eie kosbare bloed, wat uit sy liggaam uitgevloei het. En die Griekse woord wat hier gebruik word vir voorbeeld is hypogrammos. En hypogrammos beteken letterlik dat ek en jy die voorbeeld van die Here Jesus Christus moet volg en navolg. En die enigste manier wat ons reg en stylvol as Christene in hierdie wêreld van vandag kan leef, is om in die voetspore van die Here Jesus te volg, deur die krag van sy Heilige Gees wat ons daartoe in staat stel. Daarom sê Jesus in vers 14, as ek wat julle Here en leermeester is, dan julle voete gewas het, behoort julle ook mekaar se voete gewas. Ek het vir julle 'n voorbeeld, 'n hypogrammos gestel, en soos ek vir julle gedoen het, moet julle ook doen. En dan staan daar in vers 16, dit verseker ek julle. En Jesus was die enigste persoon wat daardie woorde gebruik het, nie eers die rabbies van sy tyd nie. En met dit verseker ek julle, as hy iets daarmee ingelei het, wou hy sê, luister wat ek nou gaan sê, fokus en gee aandag, want ek gaan nou 'n wesenbelangrike ding met julle deel. En wat hy hier met hulle gedeel het, is dat ons as sy volgelinge letterlik sy voorbeeld moet volg en uitvoer. Daarom sê hy in vers 17, julle weet dit nou, gelukkig is julle as julle dit ook doen. Met ander woorde, ons weet baie dinge wat in die skrif staan, maar ons bring dit nie tot uitvoer nie. En haal Jesus hier spreek hy 'n saligspreking uit en sê, gelukkig, die ou vertaling sê, salig, 7 maal gelukkig is jy. Wanneer? As jy wat doen? As jy Jesus se voorbeeld van voetwassing navolg. Want die Here Jesus was bereid om laag te buig, om af te klim van sy troon in die hemel, om aarde toe te kom en om die diens om 'n voorskoot aan te trek. Die voorskoot wat diens simboliseer en laag af te buig en ons voete te kom was. En daardeur het hy homself ontsettend verneder in die konteks van die tyd waarin Petrus geskryf het. En het hy vir ons kom sê, julle moet afklim van julle trone af, laag buig en mekaar se voete was. 'n Watter skokkende en vernederende voorbeeld het Jesus vir ons gestel.
'n Jesus vind ons in hierdie gedeelte op sy knieë. Daarom baie keer as ek en jy die Here God wil sien, moet ons nie opkyk nie, maar moet ons afkyk en dan sien ons 'n Jesus met 'n voorskoot aan en op sy knieë. En ek het 'n bietjie in die Mirror Study Bible gaan lees wat dit so mooi in Engels beskryf. I have demonstrated an example for you to mirror. Watter beeld straal ek en jy uit in ons huwelike, in ons konflik met verhoudings? Beklei ons op dieselfde manier as die ongelowiges? Beklei ons in die vlees of in die Heilige Gees? Of doen ons dit op 'n ander manier as wat die res van die wêreld dit doen? En dit bring my by die tweede kragtige beeld wat ek vandag met julle wil deel. En dit is aan 1 Petrus 2, daarvan af vers 18 tot vers 24. Christus die voorbeeld vir diegene wat ly. Vir die tweede maal in die Nuwe Testament gebruik Jesus hierdie woord, hypogrammos. In vers 21 staan, juis hiervoor is julle ook geroep, omdat Christus self vir julle gelei en so vir julle 'n voorbeeld, 'n hypogrammos gestel het, sodat julle in sy voetspore kan volg. En dan, salig is jy as jy dit weet en dit doen. Daai woordjie salig in Grieks, makarios. 7 maal gelukkig is jy as jy in Jesus se voetspore volg. En dan is die baie belangrike vraag, hoe lyk Jesus se voorbeeld? En as ons kyk na sy voorbeeld in 1 Petrus 1 vers 22 tot 24, dan is dit nog meer skokkend as die beeld van die voetwassing. Ek lees dit vir jou. Hy het geen sonde gedoen en uit sy mond het daar nooit 'n leuen gekom nie. Toe hy na die kruis toe gelei is, toe hy verhoor is, het hy altyd net die waarheid gepraat, geen leuns nie. As hulle vir hom gevra het, is u die seun van God? Dan het hy gesê, ja, ek is. Toe hy beledig is, het hy nie terugbeledig nie. Hy het nie teruggevloek en geskel, toe hulle vir hom gesê het, hy laster, en allerhande slegte dinge aan hom toegesnou het nie. Hy het doeteenvoudig geswyg. Toe hy gelei het, het hy nie gedreig nie. Hy kon vir die soldate sê, nou sal ek julle wys wat ek gaan doen. Ek gaan 'n legioen van engele roep, en hulle sal julle met die grond gelyk vee. Nee, hy het nie gedreig nie, maar alles oorgelaat aan sy Vader om regverdig te oordeel. Hy het self ons sondes in sy liggaam aan die kruis gedra. Daardeur is ons vir die sonde dood en kan ons nou deur die krag van die Heilige Gees in gehoorsaamheid deur die Heilige Gees leef. Ja, as 'n misdadiger is hy vermoor terwyl hy geen sonde gehad het nie. Hy het homself hier nog meer verneder as met die voetwassing, daar aan die kruis van Golgotha. En die doel van 'n voorbeeld is weer eens 1 Petrus 2 vers 21, wat sê, juis hiervoor is julle geroep om in Jesus se voetspore te volg. Dis 'n daad. Dis geskryf in die imperatief. Dis 'n opdrag van die Here. Dit help nie ons weet ons moet so optree, maar as ons in 'n skielike konfliksituasie byvoorbeeld kom, dan gooi ons die appelkar om nie, en dan tree ons soos heidene op nie. Ons moet dit uitvoer, dan sal jy 7 maal gelukkig wees, sê die Here se woord. Die rede vir ons harde harte en swaar kry in hierdie wêreld is omdat ons 'n beleid handhaaf van 'n oog vir 'n oog en 'n tand vir 'n tand. Daarom, wat dink jy is die rede waarom die wêreld nie verander nie? Omdat ek en jy net soos die heidene leef, wanneer dinge nie na ons sin is nie. Dan wil ons op die troon sit en van bo af op mense neerkyk. Verandering
sê die woord vir ons, in die wêreld en in ons eie lewing kom, wanneer ons Jesus se voorbeeld prakties navolg van voetewassing, van afklim van ons troontjie af, onsself verneder ter wille van die evangelie. Daarom sê Lukas 22 vers 24 en 25 'n baie belangrike ding. Ek lees dit vir julle. As daar staan, daar het onenigheid onder Jesus se disippels ontstaan oor wie van hulle die belangrikste is, maar Jesus sê vir hulle, by die nasies is dit so, koning speel oor hulle baas, en die wat gesag afdwing, laat hulle self weldoeners noem. Maar by julle moet dit nie so wees nie, inteendeel, die belangrikste onder julle moet soos die geringste wees, en die een wat die leier is, soos die een wat dien, soos Jesus. Wie is die belangrikste, die een wat aan die tafel is, of die een wat bedien? Tog, hy wat aan die tafel is, nie waar nie? Maar ek is in julle kring, soos die een wat dien, sê Jesus vir sy disippels. En daarmee sluit ek af. Larry King was die baie bekende chat show gasheer. En iemand vra vir hom die dag toe hy aftree, Larry, wat was die hoogtepunt in jou werk? En Larry sê, ek was 'n jong verslaggewer, toe hulle my na 'n hotel toe roep, waar Martin Luther King was, tydens die ewige rassestryd in Amerika. Toe ek by die hotel kom, toe sit Martin Luther King buite die hotel op 'n bankie. En ek kom toe agter dat Martin Luther King het probeer inboek in die hotel om die nag daar te slaap. En toe het hulle vir hom gesê, hierdie hotel is net vir wit mense, jy kan nie slaap nie, so verwyder jouself asseblief. En hy het stilweg uitgestap, en hy het buite die hotel op 'n bankie gaan sit. En na rukkie het die eienaar van die hotel by hom gekom en vir hom gesê, wat wil jy hê? Baie ongeduldig. En toe antwoord Martin Luther King baie kalm, my dignity, waarmee hy gesê het, ek soek net my menswaardigheid. En dit het my laat wonder, hoe tree ek en jy teenoor mekaar op? En julle ken vir die sangeres Aretha Franklin. Sy sing 'n lied waarin sy sê, all I ask is a little respect. Soek jy verandering in hierdie verskriklike stikkende wêreld waarin ons leef? Die enigste manier wat daar verandering gaan plaasvind, begin wanneer ek en jy op Jesus se voorbeeld, hypogrammos, fokus, en dit nie net weet nie, maar dit begin uitleef in die samelewing waarin ek en jy geroep is om in sy voetspore te volg. Amen.